Om Sondag moontlik te maak, dames en here, is nie net 'n paar touwtjies trek nie, maar werklik handvat, en ons wil graag dan net eerstens hartlik 'n paar bedankings vir julle deurgee. Ons wil baie dankie eerstens sê aan die manne wat hierdie bokskruit vir ons geborg het. Baie dankie, Nashua en Opulentia, vir julle bydrae. Tweedens ook dankie aan Precision Feeds vir die vervoer van hierdie bokskruit en dan ook Iron wat hierdie vir ons opgeslaan het, hierdie bokskruit reg gekry het. Ons sê vir hartlik dankie. Dankie ook aan al die manne van Grizzly Bear vir die reëlings wat julle getref het, vir al die boksers wat hier gekom het. 'n Spesiale woord van dank aan Trusty. Ons wil julle baie dankie sê. Julle het werklik uit julle pad uit gegaan om ons te ondersteun. Daar is mooi velde wat vir die wenners dan vanaand beskikbaar gaan wees. En dankie ook Dylan Loubser, die man wat daai velde gemaak het. Ons sê vir julle baie dankie. Die bedankings is die kleinste deel van die aand. Maar ons waardeer julle hartlik. Ons gaan dan bietjie tyd hou hierso aan, dames en here. Daar is 'n paar rondes van vuisgevegte wat vanaand hierso in die Nook gaan plaasvind. Die eisters gaan betaal word. Right so, dames en here, is julle gereed? Ek kan hoor, kom ons kyk naar mekaar, is julle gereed van Sternsrus? Daar gaan vanaand vyf boksgevegte plaasvind, five fights tonight. Ons sal melding maak presies Druk maar net hoeveel af. rondes, wat is die formaat van die fight Nee, en hoe af. dit gaan loop. Ook baie dankie aan Trusty vir die beskikbaarstelling van die dames wat vandag die ring gaan betree. Die ringdames, baie Ja, druk hom dankie net af en hou hom in. Ons gaan Ja, ek kan hom vang. begin. Okay, druk hom net en hou hom net af. Land hy. Ons gaan dan hulle na die ring toe roep, so dames en here. Soos ons hulle inroep, wil ek hoor hoe die skare juig. Dames en here, die eerste persoon wat aan die ring gaan betree, ladies and gentlemen, fighting out of the red corner. Sit julle aan mekaar. Vir Jonathan Legassi. Volgende persoon en fighting out of the blue corner. Sit julle aan mekaar, dames en here. Vir Michael van Niekerk. Dames en here, die formaat van hierdie eerste ronde gaan drie rondes van 3 minute wees. 3 rounds, 3 minutes, om dan te bepaal wie loop vanaand op die eerste ronde weg hierso. Ja, sit hom maar net daaronder neer of op die tafel of 'n ding. Hæ? Die eerste ronde gaan dan begin. Blue corner, are you ready? Red corner, are you ready? Van Stadenbus, are you ready to rumble? Ek moes maar geluister het wie was in wie se corner gewees, nê. Nee. Maar Roy het effens 'n gewigsvoordeel. Yes. Maar boks lyk vir my 'n bietjie moeiliker as wat ek gedink het, hoor. Dis blou wat vir Roy bietjie in die corner vassteek. Ek moes dalk my bokskommentaar geoefen het hier voor die tyd. Ja, lekker upper. Jesus, stoot hy vir hom lekker deur daarso. 'n Paar live shots daarso van blou na rooi toe. Rooi bietjie op die defensive. En die manne, soos hulle hier besig is, beweeg die kruit. Reguit deur daar van blou af na rooi toe. Besluit om op die body shots deur te hardloop. Maar rooi wat staan, hy oue maak vir hom niks nie. Ek weet nie hoe hulle die gewigsklasse bepaal hierso nie. Sal dit seker nog 'n bietjie uitvind. Rooi wat op hierdie stadium 'n bietjie die kat uit die boom uit kyk. Rustig. Ja. Lekker jab daar met die linkerhand. Reguit deur daar van blou af. Oh, paar harde shots daar so deur. Rooi gaan 'n bietjie sy defense moet optel. Welkom hier by die Mookbos Moer by Van Stadensrus. My hoor die skare hier wat ongelooflik entoesiasties is. En Rooi wat letterlik sy klere bietjie beter, bietjie erger opvat en die manne slat mekaar actually, as julle gewonder het. So in ieder geval tyd is al oor in die eerste ronde nie. Oh, hy deurkom daarso van blou af. Hy hom in rooi se face vashardloop daar terwyl hy gaan vir wow. En daarso is die eerste ronde se klokkie wat gelei is. Hierdie Ons sien hulle tot vir ons hierso. Het julle sien hoe lekker gaan dit hier by Van Stadensrus Boeredag. En hulle het vir ons die Dringas organise ronde nommer 2 wat basies deurkom. En ek moes mooier geluister het. Hoorie? Ek moes mooier Japie. Japie. Ek moes mooier geluister het. Wie's wie? Wie's wie? Hæ? Okay, maar wie's wie dan nou? Wat vind gou vir my uit. Want ek het die kommentaar kan regmaak. Ja, julle is reg. Okay. Ons gaan nou uitvind watter koöperasie is watter ene. Right, ronde 2 hierso by die Mookbos Moer, nee, van Stadensrus. Wow! Lekker reg, kort regterhandjie daarso. Blou wat nou besluit het hy wil regtig come out all guns blazing. Paar klop shots, body shots. Rooi gaan moet reply hierso. Anders gaan hy dit nie maak nie. En by voorbaat verskoning om met die kommentaar, want dit wat ek weet van boks af is ongelooflik gevaarlik. As ons nou 'n paar dis of rippers hier ingehaat het, was dit 'n ander storie. Hulle kom redelik nader. Ek moet net die shots dodge. Close-up shots, close-up shots. Daar's hy. En het ek gedog hulle gaan nie naby my kom nie, nê. Nee. Maar wat ons nie alles doen vir landbou nie. Nee. So, right. Nou het hulle weer terug is in die middel. Harde shot daar van blou na rooi toe. En rooi wat staan. Ek wil sê gaan met hulle aan die ander kant, kerels. Daar sê, dankie. Dis daarom van die kamera af wegkom. Vir die wat nou opklim, welkom by die Mookbos Moer van Stadensrus Boeredag en Blou wat nou laat loop met die shots. Body shots. Hy hardloop en hom deurstoot. Ek dink rooi se poeiers is besig om 'n bietjie op te raak. Hy vat sy klere 'n bietjie ernstig op hierdie stadium. Blou wat besig is om hom in te kleer. Paar shots kry om deur te stoot. Alhoewel Blou nog steeds op sy hoede moet wees, want een shot wat die regte een wat deurkom met daai gewig, dan kan hy vir hom skade maak. En right, ek het 'n spesmaas, ons doen 'n drie rondes hierso. En dan gaan hulle op die einde van die dag kyk, maar ek dink op hierdie stadium is dit veilig om te sê dit is blou wat voor is met punte. Right, ronde nommer 3. Vincent. Ek het nie geluister nie. Wie's watter een? Ja, die klap is gister. Ja. En maar wie's van Stadensrus? Wie's Hæ? Hæ? Is five fights. Is hierdie professional? Ja. Ah. Right. So dis rooi en blou. Die koöperasiemanne kom nog in. Die koöperasiemanne kom nog. Hierdie manne bokse ding. Rooi is rooi. Jonathan en Blou wat nou besluit het om vinnig uit die blokke uit te kom en kliphard te roer. Hoi. Fly like a butterfly daarso van rooi af, maar hy loop hom vas in die vuiste van. En hier gaan hulle nou vir my begin roer. Ek net weer my posie hier invat aan die agterkant. Hier gaan hulle vir my roer. Blou is besig om die body shots redelik uit te deel hierso na rooi toe. En kan sien is nou hier waar fiksheid begin tel. As die manne moeg raak, dan is die fence die is ek soos 'n magneet hier in die hoek. Dis al wat ek vra. Daar's drie ander hoeke, kerels, gaan soek toe. Right. Nou Wow! Dik shot daarso wat deurgekom het van blou af. Paar uppercuts. So blykbaar is daar nog 4 fights agter na hierdie ene. So ons sit met Oei, oei. Blou wat die kameraman gelukkig 'n bietjie kans gee hierso om net sy posie weer terug te vat. En dit lyk vir my of rooi redelik teen die toue is. Daar so seker die tik tik beteken seker iets soos 10 sekondes of iets in hierdie koers oor. Asai. En lekker drukkie daar nadat hulle mekaar nou net verniel het. Nee. Die derde ronde verstreek. En nou kry elkeen 'n sakkie hondekos. Vir hulle gedrag. Moet net vir trusty, highly nutritional, dependable, delicious hondekos dankie sê vir hulle sponsor vandag hierso. En vir Vincent met sy unieke stem wat vir ons die kruit behartig. Ladies and gentlemen, the first round tonight has just been completed. Dis nog my 'n groot voorreg, ladies and gentlemen, to announce the first winner in this fight. Dames en here, sit julle aan mekaar as ons the blue corner, Michael van Niekerk. Hoe was Michael van die Kerk? Mooi, Michael. Well done. Congratulations to both the fighters. Jonathan, well done. Jy is op 'n pad. Hou aan. Jy gaan goed If you doen. don't mind just standing for a quick photo. Gee dit vir Jonathan. Hy kan 'n shot vat. En dan gaan ons nou sien wie kom volgende. Vir die wat nou na die party toe kom, welkom by die Mookbos Moer. As julle nou wil weet hoekom dit is, nee, ek kan julle verduidelik. Daar's 'n plek, nê, nee, wat hulle die Mook noem. Right, so ons gaan braai by die Mook. Nou het ons die Mookbos Moer. Spectacularly. Kom ons gaan aan voortbeweeg, dames en here, the second fight for this evening. Is julle gereed? The second fight. Ladies and gentlemen, put your hands together, fighting on the red corner, for JP van der Merwe. Right, JP van der Berg. Kyk hierdie helmets wat hulle aan het, nê. Nee. Maak my voel vir my asof dit nie regtig werk nie. Seker kyk het daar daai eers vorige fight en Jonathan het maar shots gevat. Nou okay. Nou gaan ons begin in die ding inkom. JP. Okay, right. Kom JP, jou liedjie speel. Hier kom hy, dames en here, sit julle aan mekaar, hier is JP van der Merwe. O, nee, daai is JP. Sorry. JP in die rooi corner. And his opponents, fighting out of the blue corner. Ladies and gentlemen, put your hands together for Jay van Niekerk. JJ. Ladies and gentlemen, this fight is scheduled for three rounds of 3 minutes. Enjoy it with us. Kyk saam met ons hier so, dames en here. Vincent, JJ van Niekerk. JJ. JP en ons hulle het sê ons het uiters professionele kommentaar wat hier gelewer word. Wat is die tweede se naam? Blou? Rushay. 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 Okay, Rushay. Nee, Rushay van die Kerk blou, JP is rooi. Hier het ons twee liggewig mannetjies. Nee, fly like a butterfly, sting like a bee tipe houe. So ek dink ons gaan 'n bietjie meer aksie sien as in die vorige ronde. Amateur fighters hierso, semi-professioneel. Hulle wil kyk, maak reg. Oefen vir Vrydag aand op hierdie stadium. Seker maak. En as Rushay hom net 'n bietjie deurgedruk het daarso. Ek kan net myself hierso terugkry. Nee, maar hy en 'n goeie jab daarso van Rushay af op JP van die Kerk. Right, ons het vir JP van die JP is in die rooi en Rushay is in die blou. Okay. So hierdie is ons liggewig van die Mookbosmoer af. Geen idee waar het ons hierdie baie fighters gekry nie. Ons het hulle ingevoer van Stadensrus af. Dink ek saam met die bokskruit. So as jy die bokskruit soek, kry jy die fighter saam. Right. Wow, en 'n goeie hoe sê hulle, attempt. Julle moet maar my Engels en Afrikaans verskoon, want die gaan ek nou nie wragtig nie by al die Afrikaanse woorde so vinnig uitkom nie. Ons gaan 'n bietjie vorentoe. Goeie hak daarso. En nou reguit deur in Boucher se face vas. Daar deur JP van die kerk. En hy is besig met die mok taktiek. Ons kyk gaan nou sien wat die ene blink eerste. Dan het ons sien daar is hy, hy voel hom uit. Hierna het ons nog drie boksgevegte. Twee koöperasies teen mekaar op die einde. En dan nog een hierna wat ons net ten minste 'n paar bokses deurtrek. Okay. So hou 'n paar body shots wat val daarso deur Rousey. Rousey, as ek jou naam verkeerd uitspreek, is ek ongelooflik jammer. Dan is dit Vincent se skuld. Right. Wow, sien daarso. So 'n lekker mokkie net daarso. Ons laat hom met 'n linkertjie. En nou maak hulle oop. 'n Wild en wragtig. O. Wil net vir Japie dankie sê wat maak dat ek nie dors lê hierso nie. As hy goeie hak daarso deur Rousey. Dit wil voorkom of blou rooi se nommer het op hierdie stadium en wat in die kop daarso. Dit is asof rooi net nie kan deurbreek nie. Dis goeie sidestep daarso en ronde 1 is op 'n einde. Hier by die Mook Bos Moer. Kan julle sien? En hier so hy hardloop. By die Mook Bos Moer. Nou kan ons julle dan die crowd wys en hoe al hierdie goeders aan mekaar geslaat is. Oi. Want hy dan twee rondes oor in hierdie geveg, dames en here. Olivier. Vincent, ek voel jy moet kommentaar lewer. Guys, is maklik. Is net 'n goeie regtrainer daarvan. Hop. Reguit deur met die linkerhand se follow through daarvan JP af, of nee, van Rousey af. Rousey is besig. Hy maak 'n ding klaar wat hy begin het. JP is bietjie op die. Nou is hy letterlik teen die ropes. En net vergeelik. Wow, en hy kom terug hierso met 'n kombinasie. Wel, ten minste gaan hierdie twee mannetjies nie vanaand iewers ter gemoeilik maak nie, moeilikheid maak nie. Hulle lus vir moeilikheid maak is uit hulle uitgeslaan nou. Sien, ek dink hierdie is nie 'n slegte ding nie. Ons moet dit meer doen. Baie minder moeilikheid in die bars hê. Hulle gaan moeg gebeklei wees deur die week. Ja. JP wat laat of Rousey wat laat ooploop daarso op JP. Lyk of Rooi op hierdie stadium nie 'n antwoord het vir Blou nie. Hy Blou wat daai shots ordentlik gedodge kry en deurkom daar met 'n goeie headshot binne in die kussing vas, maar sy Rooi wat sy allerbeste gee om hierdie fight terug te vat. Blou wat nou weer sy voeting terug het. Weer beheer vat oor die geveg. Rooi wat ten minste 'n stab deurgooi. Kyk of hy hom nie kan deurkry nie. Jy weet, jy kyk. Wel, sy, nou maar, lyk my hoek. Ja. Oh. En daarso gaan ons boonste kamera. Ons nou sal uitsort. En dit is die einde van ronde 2. Baie dankie. Hop. En daarso. Dit was ronde 2 gewees, dames en heren. Round 2 just finished. Die laaste ronde gaan dan hier so voorgebring word. 3 minute om te bepaal wie stap vanaand huis toe as die wenner. Hierdie is nou 'n makeshift plan, as julle al ooit gesien het hoe ons boks afneem. Dan gaan ons kry by die boks, check die opset. Wat is hy, nee. Van ja, ons free hand hom van hier af. Right, kom ons kyk of JP hier in die derde ronde hom kan terugvat, want hy gaan hom moet laat val. Ek dink op punte is hy 'n bietjie agter, so hy gaan hom moet stoot. Right. Ek is baie bly hulle het hier Ek sweer hierdie kamera is soos 'n magneet. Want hulle was nog nie een keer in 'n ander hoek nie. Hulle like net hierdie ene. Maar ek kan nie baie goed doen nie, maar ek kan 'n shot dodge. Ek sou sê, daai laaste keer was hier nog beeste in die ring op Farm Spice. Dit was boksers, nê. Nee. Welkom by die Mook Boks Moer. Nee. Volgende jaar net harder en beter. Wat nou nice gewees as ek nog my ander hand gehad het om vas te hou, maar nou. Right. Maar op hierdie stadium is dit blou wat redelik die oorhand het. Sy beweging is goed, hy is solid. Rooi teen die toue. En rooi het nie regtig 'n antwoord nie. Wel, daar sê ek sê so in die oomblik toe ek sê, dit klink dit asof hy my gehoor het. So manne wat bietjie begin blaas, die kouer. Die boks is nie baie maklik nie, nê. Enige wat al in 'n skermutseling betrokke was, sal weet. Jy is redelik moeg na die tyd. Goeie shots daarso deur Versay en Chappie wat 'n bietjie aan die moeg kant lyk op hierdie stadium. Sal nou sien of hy hom kan deurtrek. Ja, wel, dit is plus minus wat hy gaan moet probeer doen. Miskien kry hy die regte ene deurgeland. En 'n goeie left right daarso teen die toue. Blou wat dit net uitmaak. Net voor hom kon vasdruk daarso. En nou is die manne weer op pad. En daar is die klokkie wat lui by die Derde fight van die Mook is net Bosch Moer. En vir al hulle effort kry elkeen 'n sakkie hondekos. Ons is ongelooflik. MBM papi. Ladies and gentlemen, what a privilege to announce the winner of the second round this evening. Ek dink dis van toepassing om te vra, dames en here, dat julle julle hande in mekaar sal sit. Vir die 15-jarige uit die blou kant uit, Rousseau. Well done both to the fighters, and if you don't mind standing for a quick photo, thanks once again on Frosty for being official today. Mooi. Jou miskien het die fight gewen nie, maar jou worshond het kos vanaand. Mooi JP, mooi Rousseau. Well done by die Mook Bos Moer. Well done once again to both the fighters. What a performance set up by you both. Ons het vir jou bly nou daar in die hoek, maar hy het nie lus om vir ons kommentaar te lewer nie. Ek het 'n space, maar hy gaan dit beter kan doen as wat ek dit kan doen. Ek moet hom net kry. Maar ek kan julle sien, hier gaan dit nog vanaand lekker gaan. Ons 'n paar manne daar binne by die Mookbos Moer in Van Stadensrus. Bekenstel. Die derde geveg vir vanaand. Dit gaan iets interessants wees, dames en here. Dit gaan 'n kwintet wees. 4 versus 4 elimination round in Jiu-Jitsu. Vir die van julle wat nie Jiu-Jitsu ken nie, dames en here, dit is soos om jou klere te vou met 'n persoon daar binne. Hulle gaan hier so uitmeet vir mekaar, dames en here. Dit gaan Team Nashua wees teen Team Opulentia. Ek stel dan aan julle bekend hierso vanaf Team Nashua. Die vier deelnemers wat gaan teen mekaar hierso roei. Jan, Nico, Dion en Morney. Team Opulentia. Die vier manne wat gaan verteenwoordig julle spel aan die ry vir die drie dames hier. Ons bring nie net vir julle boks nie. Hierdie is vir my ook 'n verrassing, as julle gewonder het. Jordan, Marcel. So hulle gaan mekaar jiu-jitsu hierso. Ons het vir hulle is al aardvarke, ons het vir Spider-Man hierso. En vir ek het 'n spes maas, nê. Nee. Hier gaan ek nou nie meer veilig wees nie. Sorry. Dankie. Hoe dit gaan werk is, daar gaan 4 minute rondes wees. Daar gaan slegs twee manne in die ring wees, 'n elimination round. So indien iemand uittap, Want ek skat is nou nie meer veilig daar nie, nê. Nee. Rondes van 4 minute en die oppositie se span kan dan inkom as almal uit is. Dan sal ons die wenners vir julle. Jy kan maar sy Team Nashua, is julle gereed? Staan by 'n ander angle. Hier strappies, hier kan ek waai. Ons daar is. Laat dit gaan! Vincent, geen nie vir ons kommentaar doen nie. Huh? Ja, dit is wat jy moet doen. Right, tag team julle die storie. Hoe werk dit nou? Right, oh, hier van ons dan afskop by die Jiu-Jitsu, dames en here. En Oranje van ons die meeste van die baas. Hulle tweede deel is het, dames en here, die Jiu-Jitsu aan is. Kyk na die bewegings, kombinasies. Hulle drie baie daar, kyk op by Lisa. Rustig, Jordan, jy het hom. Vat sy rug. Hier die beweging afgedring daar so, goed en voor door het. Yes so. Hæ? Huh? Rol uit, klein mannetjie, die grootte. Hè? Jy sien gaan nie na in. Ja, nee, gee kans. Maar hulle het nie my gewigsklas hier nie. Ja, dis die kak. Ek weet brandewyn klas hier. Dis so, nee. Dankie, Johan. Dis net 'n plesier. Ja. Dit was Johan hierso van die Mookbosmoer. Hier is net weer eens 'n bewys dat dit nie altyd die noodwendig die Kom vir jou met die kamera. Nee, wat. Hy het nog hulle gaan met mekaar gelyk stoot, so Yes, daar's hy. ek sal nog alright wees Trap op jou regtervoet, Jordan. daar op my pos. Agter hom, maar trek hom oor. Kom maar, nee. Daar's hy, werk sy nek, Jordan. Werk sy nek. Fight, Jordan, fight. Fight, Jordan, jy het dit, Jordan. Go, Jordan. So as julle gewonder het as hulle ooit van jiu-jitsu praat, dit is blykbaar dit. Sit reg op het hom. Go, Jordan. Ek wil skree haal sy oog uit, maar ek dink dit gaan onvanpas wees. Nee, Ek dink so. Ja, Johan. dit is regtig kommerwekkend, nê, nee, hoe min ek van hierdie goed al weet. Ek het gewoonlik baie om te sê, nou het ek absoluut niks. Is amper soos 'n stroper, maar hy's nie groen nie. Ja. So twee swart stroop sien aan mekaar. Hou om te sê ek hoor hulle hoor, maar daai ding is weggesteek. Ja. So die manne is besig Trek hom, Johnny, trek hom. Trek, Jordan. mekaar vas te vat hierso. Trek, trek. Trek hom, Jordan. Trek hom. Hou hom daar, Jordan. Hy gaan nou tap. Jordan, trek. Nog stywer, Jordan. Trek hom, Bella. Jordan trek vir alles wat hy het op hierdie stadium. Lig jou boude terwyl jy trek. Jordan, lig jou boude terwyl jy hom trek. Kyk vir jou linkerskouer. Daar sy, Bella, trek hom. Lig jou boude, Sena. Probeer jou boude lig. Daar Kom sy. on, Jordan, push hom. Trek hom. Vat sy rug, vat sy rug. Rol hom maar, ja. Dit is regtig 'n tegniese besigheid, hoor. Nice. Werk vir hom. Werk vir side control. Kom maar, Jordan. Yes. O, hier is nou Tim teen die nek. Hier gaan vir hom sleg uitdraai. Maak Huh? hom vas. Jordan trek nou vir hom vir die dood. Vat hom, Jordan, Hou hom, Jordan. Hy is al bloedrooi. Hou hom, Dit Jordan. lyk of hy vir die rooi corner is hierdie keer. Bruidel. Trek hom, Bella. Jordan, skuif. Meld hom. Gaan vinnig agter hom in, Jordan. Oor, ja. Dat is nou toe 15. 15 sekondes, Jordan. Jordan het nie baie tyd nie. Gaan vir die armbar, gaan vir die armbar. Gooi jou been oor. As hy amper daar. Yes. Yesterday. Hoe het hy sy been eers daarin gekry? Yes. Hoe werk dit? Gaan dit volgens gewigsklas? Of wat? In die regte dit so, ja, maar nie vandag. O, okay, maar want dis dan 'n light en hy's hulle oom. My light. Yes. Yeah, well done. Right. Ronde 2 hier by die Mook Bos Moer. Nou, ek gaan nou weer terug gaan na my pos toe. Jordan, kan ek jou gou hier? Woep, o nee, wag. Ja, sy moet uitkom en ek moet ingaan. Right. Is by ander. Wat ek gou hierdie. Right, ek het 'n space mos, nou kan ek weer hier verbygaan. Ja, sy. Dan kan julle weer die regte view kry van die besigheid. It's amazing hoe tegnies hierdie storie is, hoor. Kyk, hy probeer nou daai Armpie van hom uitkry. Hy hou net die arms vas, nee. Wat hy hom net so ver weg van hom afkry as moontlik. Ander tipe stoei hierdie wat hulle hiermee besig is. Come on, Andre. Bring hom vir jou, bring hom vir jou. Haal asem, haal asem. Breathe, breathe a bit. Asem. Ja, nee, ja, Ezekiel is weg. Ja, wat onder is try sy allerbeste om Dis hy. Well done. Nice. Dis okay nou die storie glo. Ja, hy het uitgekom daar. Wat? Nice. Nou is daai een op 'n Wel, skree het hom, ek weet nie hoe nie. O, hy seker die nek gevang. Waar is hy? Wat hom aan die nek. Hy gaan hom nou laat uitstretch hierso. Maar een ding vir jou sê is die manne is teen die ref limiters op hierdie stadium. Nee. As jy hoor, die talk gaan nou begin deurkom daar. This is my jam. Keep my body until the AM. Dis hy, dis hy. Ander enkel. Throw my hands in the air, Kom uit, kom uit daar. Ja, kom uit die. Hulle like my hoekie. Gaan naaste baie groot plek om te beklei. Gaan beklei op 'n ander plek. Vandag ploeg die manne hier in die bokskruit. Nie met die trekker soos gewoonlik nie. En julle moet maar die stabiele kamerawerk verskoon. Hierdie was 'n 99 plan om te stream. Kyk vir sy guillotine daar, guillotine daar. Hoor hy neer vas, ja. Nice, Andre, nice. Hou net so vas. Hou die kak uit op my. Ek weet nou nog nie regtig wie's Andre nie, maar Ja, die het nog. Oral, oral. Op daar, die kant van die val. Drie vir Ezekiel, drie vir Ezekiel, nee. Drie. As hy ja. Ons het vir Nashua teen Oppalensha hierso by die Mookbosmoer. Ons is nou op die jiu-jitsu. Ons het twee boksgevegte gehad. Hier is jiu-jitsu en dan het ons die koöperasies teen mekaar. Dag het hulle mekaar roer. Ons gaan nou sien hierso. Broer, maar hierdie storie is regtig nie maklik hier, hoor. Daar sy. Daar gaan die klok. Daar was 'n klipharde gesweery geweest. Die tweede ronde is nou net hier, dames en here. Hulle gaan beklei totdat almal van die oppositie se span geëlimineer is. En nou saam met ons daar is hulle paar rondes wat oorbly en die manne wys werklik ons hoe om vere op te hou vandag. Het iemand daar? Ek net terug staan hierso. Want hy het vir hom om die nek beet gekry. Choke hy vir hom uit. Slaapies tyd. Doeksa. So, ons het die stit daarso van Team Nashua wat effens 'n gewigsvoordeel het. Ek dink dis wat in sy guns getel het. Hy het 'n paar goeders geleer daar op die rugbyveld. Daar op Vaskop. So dat ons vir Hy was definitief die nommer 10 nie. Ek is seker daarvan. Sy broek lieg vir ons. Een Spider-Man. Ons kyk of Spidey Sense kan deurtrek hierso. Maar ek dink ons referee is 'n boksreferee wat toe die ou begin check word, toe weet hy nie wat om te doen nie. Maar hierdie man, ja, hy het 'n signature move. Jy sit die moeilikheid nou. Nou daar vir Venom op Spider-Man, hy is besig om vir hom te roer. Kyk, ek wil nou sê Spidey gaan uitkom met 'n ding nee, maar ek het 'n idee. Die oormag is te veel hierso. Nice, nice. Hou daai hoek. Yes. So. Jo jo jo. Daai is nie lekker nie. Maak nie saak wie jy is nie. Nou skram hy ook nog vir 'n bietjie daar. Yes, mooi, mooi. Mooi Pieter. Ja, kry terug jou mouth guard. Ons moet net uitsort. So ten minste uit die nek uit, maar ja nee, daar. Sien hierdie ou het geleer. Ja. Waarskynlik was hy 'n vaskopstit gewees. Geleer jou krag sit in jou nek. Nou jiu-jitsu uit die wêreld uit mekaar uit. Maar nee, maar hy kontrol hierdie besigheid, hoor. So ons het hierso 'n 9 RX teen 'n 46 John Deere. 'n Man se tracks is 'n bietjie groter. Hy het so effens van 'n gewigsvoordeel. Hier by die Mook Bos Moer. Maar moenie 'n fout maak nie. As Spider-Man al loskom is die moeilik is hy goed aan. Right. Nog is Daar word nog 'n slaappil uitgedeel deur Klas Fakie. So dit sal nou sy nuwe naam wees van nou af. Ons het hom as Klas Fakie. Hy maak vir jou aan die slaap. Dit is wat hy doen. Hier twee manne oor het in hulle span en dan span Nashua op Valencia wat dan vier manne voor het. Twee van hulle is uit en ons gaan dan binnekort die laaste kragte neem. Dit is Space Maas, ons gaan nou 'n bietjie met rus. Iets in hierdie koers. By die Mookbosmoer. Hier by Van Stadens Rus. As jy wil weet waar dit is, as jy van Wepener af Zastron ry, is die Zastron slat is jy te ver. In die middel, dan draai jy regs. En daar oorkant, né? Sien julle? Lesotho. Ek het verdwaal gister soontoe. Maar gelukkig my pad weer teruggevind. Dankie aan al agt manne wat die kruit hier betree het. En Soos julle die reëls verstaan het, dit was uitkloprondes gewees, dames en here, en ons het 'n beslissing. Die wenners van vandag se contest. Dames en here, sit julle aan mekaar hier. Die wenners van vandag, Team Nashua! Baie geluk, Team Nashua. En Team Nashua het vir Klasvakie aan hulle kant. Dit is hoekom hulle vandag gewen het by die Mookbosmoer. Baie geluk al agt. Klasvakie vir almal aan die slaap gemaak het. En as julle net so vir ons sal staan, wil ons graag 'n foto van julle kry. Baie geluk weer eens. So, het jy vir Klasvakie gesien? Hy maak almal aan die slaap. Azai. Wie is eerste nou teen mekaar? Allewal teen Wepener. Allewal teen Wepener, nê. Nee. En dis die koöperasiebestuurders, nê. Nee. Dis die koöperasiebestuurders. Hierdie gaan interessant wees. Aliwal teen Wepener, nê. Nee. As jy nou al gesien het hoe tackle die koöperasiebestuurders mekaar, nê. Nee. Dit is nou immer sulke tyd. Ek dink daai is nie 'n slegte instelling om dit oral te doen nie. Nou het ons die regte professionele manne. Nou is 'n groot ding van boer hier. So. Yeah, you can, oh, I need gloves, yeah, sorry. Dames en here, ladies and gentlemen, een van die hoogtepunte van vanaand se geleentheid. Voor ek die volgende geveg vir julle aankondig, wil ek net seker maak. Waar is die allemaal mense? Die allemaal manne. En waar is die manne van Wepener? Hulle is hier so. Ons gaan bietjie sport sou hierso vanaand, dames en here. 'n Oomblik waarvoor ons almal gewag het. Twee plaaslike manne wat hulle kragte gaan meet hierso in die kring hierso by die Mook Moerboer. Mookbosmoer. Dames en here, dit is al vir my 'n groot voorreg om vir julle die eerste persoon reg te maak hierso terwyl hulle hulle mics en handskoene en die dinge reg kry. Een ding is seker, nê, nee, in die platteland, nê, nee, eet hulle baie meer vleis as in die stad. Dit kan ek jou sê, nê. Nee. Want jy kan sien die manne het daar is actually substansie so. Hier gaan harde shots val, hoor. Die manne staan vinnig by hulle foto's, hulle weet dit is 'n groot dag vandag. Hulle het ver gery en ons gaan wel vandag met 'n mooi verhaal vandag, 'n mooi storie hê om oor te praat. Nou moet julle mooi kyk. Is Aliwal Noord teen Wepener, nê. Nee. Manne is besig om vas te maak daar. Sal nou uitvind wie is Wepener en wie is Aliwal Noord. Dames en here, die eerste vegter wat ek dan vir julle na vorentoe roep, ladies and gentlemen, fighting out of the blue corner, representing Wepener. Dames en here, sit julle aan mekaar vir Tennis Vlam de Lange! Tennis Vlam de Lange van Wepener. Luister hierso, hierdie gaan nie maklik wees nie, kerels. Daai man lyk ook nie vir my maklik daar in die hoekie. Yes. En hierdie, yes. Hier is iets baie erg, baie groters op die spel nee. He's actually trots. Die volgende persoon wat dan die kruit gaan betree, dames en here. Sit julle aan mekaar vir die verteenwoordiger van Aliwal, Jaco Rooikat Mulay! Yes. Ons het vir Jaco Rooikat en vir Vlam aan die ander kant. Rooikat en Vlam. Mag die beste fighter wen. Kerels. Let's go, Jake. Keep up the hand. Throw the jab. Throw the jab. Dames en here, beide die vegters vanaand is hulle eerste ronde in die kruit. Ons wil julle hoor. En hier gaan hulle, dames en here, laat ons julle bietjie hoor, die manne weer van die finale. Yes, kerels. As hulle hier na my kant toe kom, is die moeilikheid nou. Die manne swaai kyk hier so, Vlam teen Rooikat. Hierdie is hoe jy bar fight en papi. Jy stoot once. Hands up, keep your hands up. Okay. Rooikat. Dis Vlam daar so wat bietjie. Hands up, Jake. Hands up. Jo. Hy loop hom in 'n vuis vas daarso. En Throw the jab, throw the jab. Besig met die jab. Rooi wat hierdie storie bietjie uitkyk. En blou wat besluit hy moet nou make hay while the sun shines, nee. Alright. Rooi wat voel hy moet eerder die kussing afval van sy kop af. Hy is nie gewoond om te fight met sulke sê hulle toerusting wat hom in die beer nie. Ek moet daai daar afgooi, dan kan ek vashou as ek moet. Right, kerels. Mag julle een ding sê nie, hier is die dik gewigte hierso nie. Hierdie manne ken van. Right. Hy kyk vir my so vuil uit. Ek het nou skoon gesidder hierso waar ek nou is. Nee. Niks. Oh, nou kom start hulle nou die dingie van my kant af. Maar okay. Miskien is die son in sy oë. Ek weet nie. Nee, gaan om, gaan om. Jo. Kyk. Ek kan sien dis nie hierdie manne se eerste brol nie, pappa. Nee, hulle het al shots gegooi. Kyk. Hier is baie meer entertaining as die ouens wat kan boks. Nee, dit moet ek vir jou sê. Rooi kat van Aliwal Noord so. Aliwal Noord in die rooi en ons het vir Weppener in die blou. As julle gewonder het, hier by die Mookbos Moer in Van Stadensrus. Jesso, kerels. Net sorry sê vir die ref wat in die pad staan nie. Ek probeer rondom hom werk. 'n Paar sekondes oor in die eerste ronde, dames en here. Suid-Afrika is daar. Maar ja, kerels. Luister, hierdie manne gooi shots, hoor. Dit is nie hierdie is nou so rou soos wie jy kan kry, nê. Free handy met 'n selfoon langs 'n boks kry in Van Stadensrus en hulle is besig, elkeen sien ronde 2. Dis georganiseer. Ring girls en alle dinge, nê. Yes. Maar hierdie manne hou nie terug hier nie. Hy het sopas besef hier is actually 'n ernstige fight. Right. 1 2 3. Daar gat ons, nê. Nee. So, ons het vir Aliwal Noord in die rooi en ons het vir Weppener in die blou. Seker wat hierdie manne nou deurtrek hierso. Ek tap vir Rooika daarso. En Vlam in die blou handskoene, nê. Nee. Hou op die hande, hou op die jab. Come on, Jakes, hy's teen die ropes. Let's go. Hou hom daar, hou hom daar. Pop the jab, pop the jab. Jakes, gooi hom, Jakes. Gooi die jab. Yes. Ja, en dis 'n pot shot, nee. Daarvan Weppener af en dadelik teruggekom deur Aliwal Noord. Keep him busy with the jab. Let's go. The jab, yes, that's it. Hold the jab. Jakes rooi kat. Nee. Hande op, Jakes. Let's go. Jab, jab. Kom, Jaco. That's it, Jaco. Yes, en dit is 'n lekker linkerhak daarso van rooi kat af. En 1 minute. Come on, Jakes. ek het 'n idee hierso, die fiksheid is 'n bietjie meer aan rooi se kant op hierdie stadium. Blou wat lyk of hy 'n bietjie moeg raak. Hy het guns blazing uitgekom in die eerste ronde. Dan moet hulle hom deurhardloop. Ja, ek dink die ref moet oor kan die kamera staan, maar dan kyk hy in die son. Dan gaan hy nie kan sien wat hulle maak hier, nê. So ek gaan probeer om dit so te doen. Alright. Kom ons draai dit so. Go, Jakes. Hou die jab. Hy maak nie punte nie. Hy staan, Jakes. Hy maak nie punte nie. Hy stil. Ah, gelukkig, nê. Het ons 'n bietjie flexibility. En dit is ronde 2. Luister die kerels, hierdie is actually 'n baie ernstige fight, hoor. Gedog dit gaan sommer net 'n bietjie wees, maar hierdie manne is actually rof. Kyk. Ah, jy sien. Dis die hardste wat hy beklei het in baie jare. Behalwe vir Vrydag aand. Right. Ronde 3. Nou gaan ons hom deurtrek hier by die Mook Bos Moer op Van Stadensrus. Aliwal. Nee, Aliwal is nie lus vir skree nie. Right, in die blou het ons vir Weppener en in die rooi het ons vir Aliwal Noord. Sien hoe die manne vat mekaar. Kerels, is nie maklik nie. Ek meen ons uit die rooi kat wat besluit dis nou tyd om klaar te maak. En hy is besig om hom te roer. Ry wat nou eers kyk hierso. Is hy reg? Is hy reg? Kyk hom in die oë, kyk hom in die oë. Let's go, Jakes! Hou hom daar! Jaco, nie hoop nie los raak nie. Hands up. En ons het vir Aliwal Noord, rooi kat, wat hierdie besigheid deurtrek. Toe daai gap oopmaak, toe het hy hom, hy het vir hom guns blazing. Maar luister, kyk daarso net. Dis die ou met wie jy nie in die bar moeilikheid soek nie. Punt. End of story. Baie goed gedoen hierso. Deur Vlam in elk geval. Regtig goed gedoen. Maar die rooi kat het sy nommer gehad vandag. Ah, kan julle sien. Baie mooi. Hulle het tot vir hom sy eie hemp gemaak. Nee. En as Jaco en Jakes verander, dan weet jy ook klaar, jy sit in die moeilikheid. Hey. Hier by die Mookbosmoer. Dames en here, die vierde geveg van vanaand was wel iets besonders. Aliwal Noord het teen Weppener opgegaan. And winning by TKO, representing Aliwal, Jaco Rooikat Maleo! Baie geluk daarso en wel done. Ah, so seer wat hy het gemaak het. Aliwal Noord. Ah, sy. Well done, Jakes. Mooi. Jakes, rooi kat. Ek het vandag met Jaco gepraat. Jaco sê vir die volgende week sal julle afslag kry by Oorlaas al julle kan met hom gesels. Yesterday. Hoorie, daai scary, nee. Daar's definitief 'n stukkie Viking in daai one. As hy mee op daai ding mee op af hardloop, nee. Die opponent Vlam, jy het goed gedoen, manne. Well done. Daar sy. Nog die laaste fight wat opkom dan, nee, Van Stadensrus teen Zastron. Moet hom nie misloop nie. Wel gedaan weer eens, Jaco, julle is uister. Die gees is hoog op Van Stadensrus vandag, dames en here. Voordat ons die laaste geveg vir julle gaan wys, gaan ons 'n vinnige, vinnige veiling vir julle aanbied hierso, dames en here. Daar is werklik Werklik ietsie besonders, one of one, wat ons onder die hamer kan bring, dames en here. Om ons 'n bietjie meer te vertel van die volgende item wat ons gaan opveil, is dit vir my 'n groot voorreg om na vorentoe te vir Chris Ras van Boereboer wat binnekort gaan optree en by Chris Ras om die ring en vertel ons so 'n bietjie meer. Dames en here, steek julle hande bymekaar vir Chris. Dames en here, ek stel vir julle aan die woord vir Chris Ras. En vir die van julle wat hom nie ken nie, Chris gaan binnekort deelneem aan Boereboer. En om ons bietjie meer te vertel ook wat ons volgende gaan aanbied, stel ek julle al bekend vir Chris. Ek praat nie regtig baie nie. As ek praat, dan maak dit saak. Ja, hierdie dag het eintlik 'n bietjie as gevolg van 'n sekere TV-program baie bekend geraak. En ek dink almal se gyms is voller oor Boereboer. En dit is 'n uitdaging wat ons almal vir mekaar stel. Ek kan net sonder hom praat, ja. So ja, as het almal, jy stel 'n mikpunt, maak nie saak jou ouderdom of wat ook al nie. Ek is die oudste een wat nog Boereboer gemaak het. Dit is boer lekker. Fucking lekker. En dit vat, die tannies moet nou maar hulle ore toedruk, maar dit vat 'n man met goed tussen die bene om hierdie ding te doen. Dan, ons het toestemming gekry. My vrou maak seat covers. Daar is net een stel wat sy mag maak met die Boereboer logo op. En ons het goed gedink om hom op 'n veiling te hou vandag. Vir enige fabrikaat bakkie die hom nou ook al wil koop, hy is baie is vir 'n vorm. So ja, sy sal 'n stel maak vir enige fabrikaat bakkie, maar daar is net een wat ons mag verkoop. Ek is nie 'n afslaer se gat nie. Maar ek dink ons kan hom begin. Ek weet nie, is dit nou vir 'n double cab of net vir 'n single cab? Single cab. Okay. Of 'n klap cab. Ek dink ons kan die stel daarom begin op R10 000. Het ons R10 000? Kom, het ons R10 000 vir 'n stel Boereboer seat covers? Hi man. Het ons R11 000? Het ons iemand R11 000? Daai ou daai hoed. O, jy besluit sommer. Maar tik hom net. Nee, jy die hoed. Tik hom net op sy jy. Ja, jy. Daai man met die deurskynende brille. Ja, nou kyk jy om, kyk vir my. Ek hoor 15 000. Kom kyk hier, kom kyk hier. Hy wil nie. Jy is mos die afslaer. Daar is die afslaer. Daar is die regte ene. Baie dankie, Chris, hy het ons gewys hoe om te doen en hy gaan binnekort op die TV wees waar hy sy vuiste rol. Nou ons gaan dan vir aanbied hierso, dames en here, ek bied vir julle aan hierso, one of one, hierdie Boereboer sit stel. Is julle gereed, dames en here? Ons gaan lekker laag begin. Maak seker julle bied duidelik en as julle nie sien nie, skree gerus op my vanaand, dames en here. R5000 vir begin, wie sê? At 5000 now. 5000 now, 5000 5000 ons bied now. R5000. R1000 verseker. 1000 I've got. At 1000 one get 1000 get 1000 get 1000 now. Ek het 1000 nou. 15 at 15 but get 15 what is it 15 2000 but ek het 2000 at 25, what is it 25 of 2 3. Ek het 3000 with 3, what is it 35 at 35 but get 35 now. At 4 at 4 get 4 get 4 get 4000 what is it. I've got 4000, one more at 4 now. At 4, what is it get 4 5 now. Of 4500 is 4 5 at 4 5 get 5 get 5 get 4 now. Goed. 4.5, 5, ja, at 5000, get 5, get 5.5, ja, 5, 5, at 5.5, get 5, get 5.5, so, 5.5, but 5.5, so, how about 6? Passport, I've got 7000. Hy koop nie kalkoene nie. Ek het 7000 hierso. That's 7000 seker 7000. Let's go one more seker 7000. My board is right at the top. I've got 7 now. Oh, 7000 is julle seker, dames en here, wat is nou? I've got R7000, ladies and gentlemen. As julle seker. Ek het R7000 nog enetjie. As julle julle hande so gaan baie, gaan dit julle baie geld kos. R7000. As julle kant en klaar. At 7, 5, 8000 nou. Right down by R8000, get 8000. What do you say? Let's go 9000 but 8 I've got, ja. Op R8000 meneer, wat bereik 8000 but nou. Ek het R8000, dames en here, at 8000. Left handed. As julle seker. 8 and a half. 8500 nou. 8 5, ja. 8 5. Let's go one more. What do you think? 8 5. I've got 5 9. I've got 9 9. I've got, ja. I've got R9000 bazaar. Op 9 keer 9000 9 9 9 my lekker nou. One more. As jy seker op R9000 left handed, jy maak foute vir die jong man op 9000 left handed. As jy kant en klaar, dames en here, en sit hier aan mekaar. 9000. So! Sê julle baie dankie op 9000. Julle koop af julle ietsie memorabilia van Moereboer. En ons het dan ook die professionele skeidsregters in die ring hierso vandag, dames en here. Voor die son sak, gaan ons die laaste aankondiging maak en die laaste geveg vir julle bekendstel. Die laaste ene. Dit is dan my groot voorreg om dan die volgende twee vegters vir julle vorentoe te roep. Is julle gereed aan beide kante? Yes! Dames en here, die eerste persoon wat ek na vorentoe gaan roep, het nie ver gery om 'n fight te soek nie. Dames en here, representing Van Stadenses, representing the Red Corner, Baie dankie, jy mag maar die ring betree. Ja. En dan uit die blou hoekie uit. 'n Welbekende in hierdie wêreld met sy span. Dames en here, dit is vir my groot voorreg uit die blou hoekie uit. Sit aan mekaar vir Arno Patser! Die is al Alifat van Zastron en PJ Plaaslik van Stadensrus. Die laaste geveg, dames en here. Ons wil julle hoor. Maak seker die boksers hoor julle hierso. Vir die laaste keer, dames en here, van Stadensrus. Laat dit jy! Sy strategie is gaan kaalvoet, dan is hy geanker op die in die bokskruit. Van Stadensrus. Zastron. Ja. Zastron voel hy gaan gel power vat van Essex, nê. Nee, gaan hom 'n ekstra bietjie omgee. Ons het 'n redelike lengteverskil tussen die twee. So ek sou skat Zastron het die oorhand as dit kom by reach. En dan sal ons sien hierso wat teken maak hier van Stadensrus af. Nou, en hierdie is bloot nou net op sien, nee. Kan van Stadensrus dalk die oorhand hê op fiksheid. So dis weer een van daai goede. Zastron moet redelik vinnig uit die blokke uitkom en dit maak tel. Nee. Maar ja, en duidelik het ons nie ingeweeg hier voor die tyd nie. Dit kan julle sien. Van Stadensrus wat dan vir Zastron hierso in die kruik gaan ontmoet om kragte te bepaal. The last one. Maak net seker dat jou helm ordentlik vas is. Drie rondes. Die game is Maar nou wel bounce hierso. Right, dis dit. Blou kom uit die blokke uit. Kliphard en dit is Dink is net sy helmet wat so 'n bietjie geskuif het daarso, dalk in sy oog gekom het. Maar hy het baie goed gedoen om vinnig weg te kom. Hy is nog kraakvars, so right, dit is Van Stadensrus en woe, hierdie manne nee, hou nie terug hier. So Zastron wat weet, hy moet roer van die start af, nee. Op hierdie stadium is dit Zastron wat redelijk voorloop. Linkerkant. Hy gaan haal hulle hier van heel agter af. Steek hom met die uppercuts. Een ding wat ek sê van Stadensrus, hy glo nie in defense nie. Alhoewel die helmet maak dat hy nie lekker kan sien nie. Gaan 'n bietjie reg maak hierso. Kyk hom uit bymekaar trek. Hy sien ten minste nog watter kant toe hy moet gaan. Zastron wat deur hulle strategie kyk hierso. En gaan 'n besluit maak nou hierso. Is dit die einde van die storie of is dit nie? Right. Wat staan ons rus? Die oormag is te veel. Ek dink die rede hoekom daar skale in die lewe is, nê. Nee. Dis maar basies hier besigheid. En Zastron het baie goed tot sy sterkpunte gespeel. Uit die blokke uitgekom, redelik vinnig, goed bymekaar gemaak. By die Mook Bos Moer eerste weergawe. My baie dankie sê vir Trusty, ons trusted partner in die Mookbosmoer. Waar hulle effort kry elke man 'n sak hondekos. So daai wors om gaan lekker eet vanaand. Dit was die laaste ronde gewees vandag, ladies and gentlemen. The final round has just been completed. Ons het op 'n hoë noot klaargemaak vanaand, dames en here, met beide van hierdie boksers wat hulle kans gebring het en werklik hulle staal hierso in die kruit gewys het, dames en here. Dit is wel vir my 'n groot voorreg om die wenner aan te kondig vir die laaste ronde, dames en here. Winning by TKO van Zastron, Arno. Baie geluk daarso vir jou. En hy kry dan sy bel hierso vanaf Trusty en hy kry sy lem. Well done aan die boksers, beide van julle en aan almal wat hierso was. So, Right. Baie geluk dan aan Zastron en aan Aliwal Noord wat die Mookbosmoer se eerste weergawe deurtrek. Dit is hier van Stadensrus af. Die Mookbosmoer 2026. Tot volgende keer. Groete.